Welkom by jou Vrydag weervoorspelling. Vrydagoggend is dit weer eens 'n koue oggend oor die binneland met minimum temperature net so rondom 10 grade, mistig aanvanklik oor dele van die Wes- en die Oos-Kaap, ook in KwaZulu-Natal oor die Hoofveld en rondom die oostelike plateaurand. Teen die middag is dit 'n sonskyndag in die weste, maar bewolk met enkele ligte reënbuie oor die noordelike en oostelike gedeeltes van die land. Ons kan nou enkele ligte reënbuie sien oor dele van Noordwes, Limpopo en Mpumalanga, ook in KwaZulu-Natal en hier oor dele van die Oos-Kaap. 'n Swak fotovoltaïese oes op jou sonpanele oor dele van die Oos-Kaap, KwaZulu-Natal, Mpumalanga en Limpopo. Andersins 'n goeie fotovoltaïese oes hier in die weste waar ons daai sonskyntoestande verwag. Noordooste winde waai fris langs die kus van die Oos-Kaap met 'n winderige middag oor die westelike gedeeltes van die Noord- en die Wes-Kaap. Noordweste winde waai lig rondom Kaapstad. In die Wes-Kaap sal dit warm wees in die weste met temperature so rondom 30 grade, 30 die middag in Worcester, 'n lieflike 25 die middag in Kaapstad. Aanvanklik mistig oor dele van die provinsie, veral rondom die suidkus en oor die binneland, hier rondom Swellendam en Bredasdorp. Later 'n warm dag in Swellendam en Oudtshoorn met temperature bo 30 grade, ook gemaklik tot warm in George met 27 die middag daar. Temperature is rondom die middel tot hoë 20s oor dele van die Karoo met mistige toestande aanvanklik oor dele van die Oos-Kaap, later temperature in die laat tot middel 20s met winderige toestande rondom die Ooskus en ligte reënbuie steeds moontlik in die omgewing van Port St Johns. Bewolk met ligte reënbuie moontlik in KwaZulu-Natal, temperature rondom die laat tot middel 20s met 23 die middag in Durban en Ulundi. 'N Koue oggend aanvanklik oor die Hoofveld met miskolle in plekke, later temperature so rondom die lae 20s. Ligte reënbuie is steeds moontlik rondom die plateaurand en in die Laagveld met 'n suidooste wind wat fris kan waai teen tye in die Laagveld van Mpumalanga en Limpopo. Aanvanklik mistig oor dele van Limpopo met ligte reënbuie moontlik rondom die plateaurand, temperature so rondom die middel 20s in Tzaneen en rondom die middel tot hoë 20s in die Bosveld. Aanvanklik mistig oor dele van Noordwes met 'n koue oggend aanvanklik, later temperature so rondom die middel 20s met enkele ligte reënbuie steeds moontlik oor die verre noordoostelike gebiede. In die Noord-Kaap sal dit mistig wees rondom die Weskus, winderig hier oor die westelike gedeeltes, koud aanvanklik in die suide, later temperature in die middel 20s, maar warm in Upington met 'n maksimum van 30. In die Vrystaat is dit ook 'n koue oggend aanvanklik, net 8 die oggend in Ficksburg, later bly dit koel hier oor die oostelike gedeeltes, meestal sonskyntoestande in Bloemfontein met 'n maksimum van 24. 'n Koel oggend aanvanklik in Gauteng met 11 in Johannesburg, later temperature is rondom die middel 20s, gedeeltelik bewolk met geen reën in die voorspelling. Dan in ons buurland Namibië is dit mistig rondom die kusgebiede met 24 in Lüderitz, 21 in Walvis Bay, meestal sonskyntoestande oor die suidelike en sentrale gedeeltes met enkele buie moontlik hier oor die verre noordoostelike gedeeltes. Teen Saterdag het ons 'n swak koue front wat sal gly rondom die suidweskus met koeler weer en ligte reënbuie in Kaapstad. 'n Winderige dag word verwag rondom die ooskus met warmer toestande oor dele van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal. Temperature so rondom die middel 20s in en om Gauteng. Teen Sondag het ons 'n aanlandige vloei van lug wat ligte reënbuie en koeler weer sal bring vir die suidelike gedeeltes van die land. Enkele buie is ook moontlik oor dele van die Karoo. Dit bly warm in KwaZulu-Natal met warmer weer wat verwag word oor die noordoostelike gedeeltes. Temperature hier so rondom die middel tot hoë 20s. Wel, dis al van my af. Geniet jou Vrydag tot weersiens van jou gunsteling weerdiens.